Ag, sê vriende en familie, ja, so ek is nou op pad na die hoof van bemarking vir die voortrekkers. Ja, die voortrekkers, soos in die ou dae. Ons gaan 'n bietjie chat oor dinge wat ons wil doen hierdie jaar. So ja, julle moet 'n oogie uithou. Ek wil gaan 'n ding saam met die voortrekkers doen in die volgende paar maande. So julle kan sien my bosbaard is besig om my hand uit te ruk. Ek was vreeslik siek vir so 2 weke. En 3 weke, ja, is nou al week 3. En dis wat gebeur as jy vir 2 weke nie by jou barber uitkom nie. So Annie, Badass Barbers, Captain's Beard, ek moet by julle uitkom. Maar ja, ek wil eintlik net vir julle sê, ek het nou vir my 'n lekker koffietjie gemaak. En my trigger flask gegooi. Ek gaan nou 'n entjie ry. En dan gaan ek 'n bietjie gaan kuier by die voortrekkers. En ons gaan 'n paar lekker dinge aanvang. So, ja. Hou die spasie dop, vriende en familie.